maatjie. Ek is so opgewonde om te begin met Enkids, maar voordat ons dit doen, kom ons bukkel bietjie ons vingers en ons neusie. Beweeg jou kop. Oh, lekker. En kan jy aan jou tone raak? Mooi. Nou gaan ons begin. Kom ons luister na wat ons vandag oor Jesus kan leer. Maatjie, kan jy gou saam met my 'n speelietjie speel? So, daar gaan verskillende prentjies op die skerm flits. Kyk gou daarvoor en roep dan uit watter een dit is. Laat ek gou eers gou vir jou hulle wys. Is jy reg? Hier gaan dit kom. Sien julle dit? Is jy reg? Roep sommer hardop uit as jy die prentjie sien en jy weet of dit die dogtertjie, die pappa of Jesus is. Dit was nou lekker maatjies. Vandag se wonderwerk, onthou julle die woord wonderwerk? Gaan oor Jesus, 'n pappa en 'n dogtertjie. Sal ons dit saam lees? Yes, kom ons maak die Bybel oop. Toe Jesus van oorkant af terugkom, het die mense hom verwelkom, want almal was om te wagte. Skielik kom daar 'n man aan. Dit was Jairus, 'n raadslid van die sinagoge. Hy het op sy knie voor Jesus se voete geval en hom gesmeek om na sy huis toe te kom. Want sy enigste dogter het op sterwe gelê. Sy was omtrent 12 jaar oud. Terwyl hy nog praat, kom daar iemand van die raadslid van die sinagoge se huis af om te sê: "U dogter is al dood. Moenie nog ons leermeester lastig val nie." Maar Jesus het dit gehoor en sê vir hom: "Moenie jou ontstel nie, glo net en sy sal gered word." Toe Jesus by die huis kom, het hy niemand toegelaat om saam met hom in die huis te gaan nie, behalwe Petrus, Johannes en Jakobus en die kind se pa en ma. Die mense daar het almal gehuil en oor haar rou bedryf. Maar Jesus sê, "Moenie huil nie, want sy is nie dood nie, sy slaap net." Hulle het hom uitgelag, want hulle was seker dat sy dood is. Maar Jesus het haar hand gevat en uitgeroep: "Dogtertjie, staan op." Haar lewe het teruggekom en sy het onmiddellik opgestaan. Toe gee Jesus opdrag dat hulle vir haar iets te ete moet gee. Haar ouers was stom van verbasing en Jesus het hulle verbied om vir iemand te vertel wat gebeur het. Jairus kom roep vir Jesus om sy dogtertjie te help. "Kan jy saam met my oefen?" "Jairus? Dis 'n ander se naam, nê?" Jairus is 'n belangrike man. Hy is gewoond dat baie mense hom kan help, maar hy sien raak dat daar niks en niemand anders is wat kan help as Jesus nie. Hy val voor Jesus op sy knieë neer en smeek vir Jesus: "Kom help asseblief." Jesus wil graag help en hy is reg om saam met Jairus te gaan, maar op pad help hy eers 'n ander vrou. Intussen kom die nuus dat die dogtertjie dood is. Dit is verskriklike nuus, maar Jesus se woorde is ongelooflik. Hy sê: "Moet jy nie ontstel nie." Dis amper vir my asof hy sê: "Haal asem. Moenie bekommer nie. Ek is hier by jou." Jesus kan wonderwerke doen, maar ons weet nie altyd hoe dit gaan lyk nie. Natuurlik kan Jesus mense gesond maak en selfs weer lewendig maak, maar dit gebeur nie altyd nie. Wat wel altyd gebeur, is dat hy ons hand kom vat en ons self deur die ergste, moeilikste dinge help. In Jairus se geval is sy dogtertjie gesond gemaak. Kan jy dink hoe verlig en gelukkig almal was? Wow! Ons word ook genooi om Jesus te roep en te kom help.
Soms roep jij hom om te komen helpen met iets wat voor jou moeilijk of hartseer is. Maar jij ook voor Jezus om iemand anders te helpen. Die dochterkie kon niet zelf voor Jezus vragen voor hulp nie. Haar papa het namens haar gekomen, voor Jezus zijn voeten geval en gevra: "Asseblief Jezus, kom help." Is daar ook iemand voor wie jij vandaag Jezus wil roep om te komen help? Jij kan dit doen door te bid en te vra. Wonderwerke gebeur nog steeds, groot of klein. Het is so lekker om Jezus te volgen en te zien wat er wonderlijke dingen hij alles doet. Roep hem elke dag. Hij wil en zal helpen. Is nie een stapsoldaatjie nie, een reissoldaatjie nie, een vliegsoldaatjie nie. Ek is nie een skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is nie een stapsoldaatjie nie, maar ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is nie een stapsoldaatjie nie, een reissoldaatjie nie, een vliegsoldaatjie nie. Ek is nie een skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is nie een stapsoldaatjie nie, maar ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Kom ons bid saam. Jesus, baie dankie dat jy altyd reg is om ons te help. Dankie dat jy altyd by ons is. Amen. Bye, mates.